Die eindoordeel, deel 49. Ek is professor Hannes Redinghuis van die Eerste Gemeente van die Afrikaan, Suid-Afrika, Pretoria, Montana Gemeente, ook internationaal. Hy is reeds bekend met die Bijbelpakkette, die boekenpakkette, altyd die boekpakkette. Sou jy belangstel in enige van dit, kan jy maar net vir Pastorika my vrou WhatsApp 0722-367-124 of ek gaan na my webtuis toe gaan www.jaffa, excuse toch, ek is jammer, nie https://jaffashua.co.za en dan het jy al die inligting daar wat jy nodig het. Ons versel eenselig, ons nie met enige van die volgende instantie of groepe nie, enige Messiaanse groep, enige Israelitiese groepe, die Hebrew Roots Movement, die Second Name Movement, ons is verwant aan enige kerk, die denominasie of organisatie nie, ons is net die eindtijd Bijbelstudie groep. Ons staan bekend as die Eerste Gemeente van Yahshua in Suid-Afrika. Volgens de Restoration of the Original Second Name Bible, die Rotterdam version, wat Dr. Joseph Brandt Rotterdam 1860 vertaal het uit die 10 letter alfabet, glo ons dat die naam Jesus is in werkelijkheid Yahshua, die naam van die Heere Jesus in werkelijkheid Yahshua, die naam van God is in werkelijkheid Elohim, die naam van die Heere is in werkelijkheid Jaffa, die naam van die Heilige Gees in werkelijkheid Yeruach HaKodesh, en ons is nie Christene nie, maar ons weenselig ons as Jaffiste. Ons bid saam. Baie dankie vir geleentheid vanmorgen om by mekaar te wees, Vader, terwyl die wereld bezig is met hulle eie dinge, wil ons tyd afstaan, sodat ons deur die woord gebou en gevoed kan word. Ek wil vanmorgen spraak, seën die woord, salf my wit lippe, salf my verstand, Vader, gee my broers en my susters ontvangbare harte vir die woord, en spreek dit tot ons. Dankie daarvoor, in die mooie naam van Yahshua. Halleluja. Welkom by Ontbyt met Prof Hannes, ek vertrou dat dit vir u een groot seën sal wees. Nou gaan ek bietjie, die thema is nog dieselfde, die eindoordeel gaan oor die ongoddelikes, wie nie ophou met sonde doen nie. Het jy gehoor? Dit is bietjie verander. Hulle hou nie op sonde doen nie, hy is ongoddelike. 1 Petrus 4 vers 1 tot 7. 1 Petrus 4 vers 1 tot 7. Nou sê apostel Petrus, omdat Yahshua dan vir ons, dis die bereid, na die vlees gelei het, wat beteken dit? Hy het aan die kruis gesterf. Hy het fisies gesterf. Daar is van die ouders wat kom en sê, maar Yahshua, of hulle praat van Jesus, dat Jesus het nooit gelewe nie. Jesus het nooit gesterf nie. Hy het nie bestaan nie. Sê vir my, as hy nie bestaan het nie, hoe weet die ateïste en die sataniste en die pantheïste en die evolutioniste, hoe vrees hulle allemaal dan hier die naam van Yahshua? Hulle ken hom as Jesus. Die meeste boeken is ooit geskryf in die geskiedenis van enige onderwerp oor Yahshua. Daar is nie een skuur in die wereld wat groot genoeg is om die boeken te huisves wat oor hom geskryf is nie. Daar is nie een rekenaar wat genoeg spasie het om die boodskappe wat in 2000 jaar se tyd oor hom gepreek is te akkommodeer nie. Maar hy het nie bestaan nie. Nie sleg nie, ne? Glad nie, sleg nie. Vir iemand wat nie bestaan het nie. En hulle vrees om. As jy gaan kyk na hoeveel boeke nou al geskryf is in hierdie enlightenment time waarin ons lewe, die inlichtingstyd noem hulle dit in Afrikaans, waar verskillende propaganda en boeke verskyn om te bewys dat Yahshua nie gelewe het nie en dat sy bloed nie gefunksioneer het nie. Hoekom sal iemand al die navorsing doen en die tyd om te skryf en die geld om die boeke te druk en dit te versprei en oor iets wat nie is nie? Hoekom sal jy 'n teervoeter wil skep vir iets wat nie bestaan het nie?
Die snaps nie, ne? Hulle weet, hy lewe. Die duivel weet, dat Jaffa, vader Jaffa, het om uit die hemel uit neergewerp. Hy weet. En dis hoekom hy Adam en Eva besoek het, deur die slang in die tuin van Eden. Kry my boek, Die Mens, Siel, Geest en Lichaam, Graf, Dood, Ryk, Hel of Hemel, so dik zwart boek. Die skrik jou mors dood, die inligting wat daar is, meer as 13 jaar se navorsing. Kom ons lees, 1 Petrus 4 vers 1 tot 7. Omdat Jehovah dan vir ons na die vrees gelei het, hy het werklik gesterf, moet jylle, dis die breid, moet jylle, ons, jylle ook wapen met diezelfde gedachte. Waarmee bewapen ons ons gedagtes? Die buurvrou, of die man wat achter ons bly, of die damiekie wat in die kantore rondloop met haar poffies en stywe kleertjies, die ou wat daar sit en werk, waarmee bewapen ons ons gedagtes? Die lotto, hoe werk die lotto? Wat de nommerkies gaan ons, fortune vertelling, gaan naar die fontein verteller toe, waarmee bewapen jy gedagtes? Die perreboekies, die partijkies wat gereel word vir die naweek, en wil ek soms sê hoerpartijkies en al die goed. Waarmee bewapen die mense hulle gedagtes? Kijk, as ek kyk na Sodom en Gomorra, dan kan ek precies sien waarmee hulle gedagtes bewapen het. En dis hoekom hy tot verbranding gekom het, tot as verbrand het, sê die woord. Maar in Sodom en Gomorra vind ek een man wat vroom en oprecht is voor Jaffa met die naam van Lot. En ek weet waarmee hy sy gedagtes bewapen het. Dit was om te bid vir die ongoddelikes, die ongereddes. Hoekom? Want hy het nauwgezet gewandel met sy skipper. Julle moet julle ook bewapen met diezelfde gedagtes. Dat wie na die vlees gelei het, opgehou het met die sonde. So wat sê dit? Ek moet op die plek kom waar ek my gedagtes bewapen met die woord van Jaffa. Waar ek my gedagtes bewapen met Bybelstudie. Hier is honderde duisende mense wat die woord onderzoek. Op YouTube is dit so 300 in een ochend wat na die boodskap die ontbijt kyk, die ontbijt met Provence kyk. Maar op Facebook, Instagram, Telegram, drop mense in honderde duisende wat kyk. En daarom kyk ons nie net vast tegen een groepie mensies, wat sê net Facebook, of net wat sê YouTube nie. Honderde duisende mense, reg oor die wereld. Wat hulle bemagtig, wat hulle gedagtes bemagtig met die brood van die lewe. Halleluja! Wat doen ons vanmôre? Ons bemagtig ons as persoon met die woord van die ewige lewe. Wat doen ons elke môre? Wil u my sê, ek niks anderster om te doen as om vir 'n kwartier of 20 minute of 25 minute elke môre na die woord te luister nie? En dan nog my eie tyd te vat en uit dit die eie studie te doen? Ek vra, het u niks anders? Nee, ek wil my gees bemagtig met die Ruach HaKodesh, want hy leer ons in alle reg en in alle waarheid, en hy lei ons. Ons wil ons bemagtig met dit wat Jehovah verkondig het. Hy sê dit, hierdie woord bewapen beteken bemagtig. Ek noem my bewapen, dit klink soos ou wat 'n vuurwapen het, dis nie die wapen nie.
Die woord, die geopenbaarde woord, is die wapen waarmee ons bemachtig. Hoekom? Om een ordentelijke hout te slaan in die duisternis. Niet net om het boodskapie te preek nie, nie net om tyd vol te maak nie, maar om die evangelie van Yahshua te prediken en die kracht van die opstanding in sy heerlijkheid en dit wat hij voor ons kom doen het. Wat een voorrecht om bemachtig te worden. En ik sê weer wat ek gister of eergisterochtend gesê, ons het nie nodig om theologische opleiding te hebben, om functionerend te wees in die koninkryk van Yahshua nie, om ordentelijke hout te slaan vir die koninkryk van Yahshua nie. Ons moet bewapen wees met die ruach. Ons moet ons, die Engelse woord is, equip. Ek kan onthou toe ek een vakleerling en ketelmaker was, ek het ingeskryf by die college, ek het ingeskryf by die ambag, en van die eerste jaar af, het hulle my college toe gestuur, elke jaar. Die bezigheid het vir het betaal. So ek het by die, op die vloer, ons praat van die vloer, in die fabriek, het ek die praktische opleiding gekry, van hoe om sleepaans en tankers en pentechnicans en lowbeds en folding goosenecks en al die goed, ek praat van die swaarvoertuie, hierdie massiewe goed wat jy sien. Dit is my ambag daar. Op die vloer, saam met my journeyman, dis die oom wat my geleer het, oom Piet Buys, hy was my tutor, hy was my leraar, saam met hom gewerk, ek was sy appie, die ander mens wat ambagsmanne was, hulle weet was in sy appie, ek was sy appie gewees, en daar het ek die praktische opleiding gekry, maar 3 maande een jaar het hulle my gestuur vir akademiese opleiding. Dan gaan ek college toe. Ek het, daar is ander ouens wat aandplassig gehardloop het, ons het nie in die aand geleer nie, ons het in die dag gewerk, ons die werk het ons 3 maande afgegee, vol betaal. Dan gaan die 3 maande college toe, maar jy moet slaag om volgende jaar weer te kan gaan, anders dan moet jy aandplassig hardloop, om die vakke wat jy gedryf het oor te doen, uit jou eie sak uit. So die 3 maande, het ons met die theorie van die ambag bemagtig. So daar is een praktische kant in die ambag, en daar is een theoretische kant van die ambag. En ek wil vir jy sê, in die evangelie, is daar een praktische kant, maar daar is ook een theoretische, of een theologische kant. Wat doen ek met my studenten? Ek lei hulle in die eschatologie op, die theoretische kant. Vat hulle 4 jaar, 3 jaar eschatologie, 1 jaar theologie, dan word hulle pastore, dan word hulle geordineer, as hulle 80% of hoor gekry. Maar dan is daar 'n praktische kant. In die 4de jaar van die opleiding, kry jy praktische opleiding. Ons het nou met die laaste onderdompelingsdienst, die doopdienst, het ons van die pastore gebruik, wat al reeds gekwalificeer het, waar ons die doopdienste gehad het, toe hulle klaargemaak het, nie, waar ons hulle gebruik het om te kom doop. Daar was ander studente wat in hulle finale jaar is, wat kom doop het, kom onderdompel het. Dis wanneer hulle begin begrafenis hou, verrassingsdienste hou, kinders insee. Verstaan jy wat ek sê? Dis waar hulle begin die woord preek. So dis die prakties, so dis die prakties. En u, ek elke môre sit ek met 'n praktiese gedeelte, of 'n teoretiese teologiese gedeelte, wat eintlik maar 'n teorie is, om jy op te lei in die skrif, in die geskrif, sodat jy kan uitgaan en prakties funksioneer. Sê ek nie elke dag vir jy aan die einde, gaan uit en gaan sit dit in werking wat jy gehoor het vanmôre.
Deel dit met ander. Probeer. Dis wat hy vir hulle gesê het. Omdat Jehovah vir ons naar die vlees gelei het, moet julle ook wapen, moet julle ook wapen of bemachtig met diezelfde gedachte. Dat wie naar die vlees gelei het, opgehou het met sonde. So as jy wil functioneer, as jy wil praktisch wil betrokken wees, moet je eerst ophou met die sonde. Jy kan luister wat ik preek, jy kan die theologie leer, die eschatologie, die geopenbaarde woord, kan je hoor. Het is een ding om te hoor, maar het is een ander ding om het praktisch te gaan uitlewe. En jy kan dit net praktisch uitlewe, as jy opgehou het om sonde te doen. En jy in heiligmaking nauwgezet wandel in Jehovah. Dus hoe makkelijk het is. Jy kan nie met sonde en sonde lewe en denk jy gaan iemand by Jehovah uitkry. Jy kan nie met een zol in je mond staan en vir jou wil vertel oor Jehovah nie. Jy kan nie met een glas brandewijn staan en half gesuip wees en jou wil vertel van die bloed van Jehovah nie. O, ek is nooit jou vis, ek is het jou vis. Ja, jy lyk soos een vis, jy is gesuip soos een vis. Verstaan jy wat ek sê? Ons moet praktisch kan demonstreer wat Jehovah gedoen het in die eerste lijntje, omdat hy sê, omdat Jehovah vir ons naar die vlees gelei het, soos wat hy gelei het, deur sy lyding, moet ons nou die voorbeeld wees van dit wat hy vir ons gedoen het. As ek preek en ek sê dat Jehovah het gelei en deur sy bloed het hy my vry gekoop, het hy my vry gemaak, dan moet ek mos die lewe lewe wat by dit gaan. Dan moet ek mos die pad stap wat saam met dit gaan. Ek moet een voorbeeld wees in die wereld daar buiten kan. Dis wat hy sê. Ons moet naar die vlees lei in diezelfde manier. Dit beteken nie ons moet aan een kruis vastgeslaan word nie. Dit beteken nie ons moet met een geesel geslaan word nie. Dit beteken ek en ek gaan dit weer sê soos ek het al voor jou gesê. Ek en jy moet die label op die borrel wees wat sê Jehovah. As jy die borrel oopmaak, binnenkant Jehovah. As jy so ryk, ryk hy nie brandewijn of spirits nie, hy ryk soos hy Jehovah. Verstaan jy wat ek sê? Die gesindheid van dit wat Jehovah ons gedoen het. Kom ons bemagtig ons in hierdie dag om wat te doen? Om uit te skyn in 'n verlore wêreld. Om 'n verskil te maak. Al doen ons dit vir vandag. Moenie dink wat jy als gaan doen die volgende 2 jaar. Begin vir vandag. Hoe kan ek functioneer in die koninkryk van Jehovah vandag? Kom ons bid saam. Baie dankie Vader Jaffa dat u deur die bloed van Jehovah dit vir ons bewerkstellig het. Dat ons vanmôre in die roeg bemagtig kan wees deur die bloed van Jehovah. Halleluja. Dat ons die woord hoor, dat ons het gryp, dat ons het glo, dat ons het lewe in 'n verlore wêreld daar buite kan. Dit help nie ons hoor dit alles en ons hou het net vir onsself vas nie. Indien dit absoluut geen doel nie. Gebruik ons soos u wil. Maar laat ek 'n begin sal maak om bruikbaar te word in die koninkryk. Ons prys u daarvoor in die mooi naam van Jehovah. As jy wil bruikbaar wees, moet jy toelaat dat die roeg eers jou lewe ondersoek. En as daar goed is wat skeiding maak tussen jou en Jehovah, kry dit deur die roeg, kry dit deur die bloed van Jehovah en jy weggedryn, sodat jy 'n skerp lig kan wees. Jy kry ligte en jy kry skerp ligte. As ek so sit, hierdie plek is net ligte. Dis nie gewone ligte nie, dis skerp ligte. En dis wat ek en jy moet wees. Kom ons wees wat Jehovah wil hê ons moet wees in die dag, sodat ons sy koninkrykswerk kan uitdra in die wêreld. Maranatha, Jehovah kom weer. Halleluja.